Waarvoor lewe jy? Matteus 16. Almal mense die Bybel lees, moet mense versigtig wees om nie 'n vers se betande te trek en op sy eie te hanteer nie, maar die groter prentjie heeltyd in gedagte hou. Daar is goeters voor en na daardie vers gebeur wat vir ons leidrade gee oor hoekom daai vers juis daar staan. Hier vandag Matteus 14 het Herodus gehoor van Jesus en hy het gedink dis Johannes die Doper in lewende lywe die profeet wat hy onthou het in 'n vlaag van dronk beloftes. Johannes se disippels het dit vir Jesus kom vertel en hy vat hoe sy disippels na 'n stil plek aan die ander kant van die see van Galilea. Marie Skares volg hom ook so intoe. Daar genees hy hulle siektes, gee vir hulle op 'n wonderbaarlike manier kos en stuur toe sy disippels terug oor die water terwyl hy gaan bid in die nagstappe op die water na hulle toe en Petrus sloot oor boord en stap op die water na Jesus toe. Toe albei terug is in die boot, sê die ander disippels: "Verklaar, Jesus is inderdaad die seun van God." Hulle land die oggend by Genezaret waar hy nog mense gesond maak, terwyl die Fariseërs op oposisie aan die oplaaiers teen hom. Hy besoek die gebied by Tyrus en Sidon waar hy 'n Kanaaneetiese vrou sy dogter genees. Sy sien hom as die Messias, die seun van Dawid. En nou keer weer terug na Galilea waar Jesus vir 'n tweede keer 'n skare mense kos gee. En so fادى die disippels weer na 'n stil plek aan die ander kant van die see om hulle te gaan leer en hulle ontdek hulle het nie padkos saamgebring nie. Dis toe wat hy vir hulle twee vrae vra waarna ons vandag kyk. 'n Man wat graag sy geloof met ander gedeel het, het gewoonlik twee vrae gebruik. As hy iemand vir die eerste keer ontmoet, vra hy: "Wat doen jy vir 'n lewe?" Persoon sal dan antwoord wel, ek is 'n dokter of ek gee Engelse klasse by die hoërskool of ek's 'n besigheidsman of 'n student of 'n soldaat of wat ook al is wat hulle doen. Daardie vraag werk want ons almal doen iets. Party droom seker dat hulle heeldag vir die TV kan lê, maar ons almal wil op die ou end iets sinvols doen. Dis maklik om van mense te vra wat hulle doen om in die lewe te bly, hulle beroep. Dan kom die tweede vraag. Waarvoor lewe jy? Dit word gewoonlik gevolg deur 'n oomblik van stilte, want die meeste mense weet nie hoe om daardie vraag te antwoord nie. Maar dit is 'n goeie vraag. Euh, want soos ons almal iets doen, wil ons almal ook lewe vir iets, selfs al weet ons nie altyd wat dit is nie. Dis miskien 'n goeie tyd uh, om vir 'n oomblik stil te staan by die vraag: Waarvoor lewe ek? Vir baie mense lewe vir geld ander lewe om beroemd of berug te wees eendag party lewe felle werk en skoon verbou reerds as hulle moet vakansie vat ander lewe vir plesier en genot en ignoreer die verantwoordelikhede van die lewe ter wille van 'n lekker lewe party lewe om ander mense se goedkeuring te kry of om ander te beïndruk waarvoor lewe jy Wat gee vir jou oompf in die lewe? Om 'n vraag te beantwoord, kom ons gaan besoek 'n Romeinse dorpie noord van die see van Galilea genoem Caesarea Philippi. Hierdie voor eens trewende Romeinse dorpie was bekend in die noorde van Galilea, iets soos 'n Dubai van die 1ste eeu. Aan die voet van 'n kraansvou daar is 'n stroom uit 'n grot wat uiteindelik in die Jordaanrivier beland. Vandag is daar net ruïnes oor van hierdie eens trotse stad. En is so toe het Jesus sy disippels gevat het om vir hulle twee groot vrae te gaan vra. Die hele Israel het gegons oor hierdie man van Galilea. Wie was hy? Deur wiese krag doen hy al sy wonderwerke. Wat wil hy hê? Hoekom is hy hier? Na 'n fase van populariteit was die mense nou verdeel. Hy het 'n groot gevolg gehad onder die gewone mense omdat hy goed gedoen het vir hulle. Dit is 'n kritiese draaipunt in die bediening van Jesus. Hy was wel bekend in Israel en het vir verskeie jare opslaveroorsaak. Sy roem het wyd en suiwer versprei en baie mense se wonderwerke gesien en sy woorde gehoor. Die berigte oor hom het soos 'n veldbrand van dorp na dorp versprei. Het julle gehoor wat Jesus nou weer gedoen het? Orals op die stilwerige paaie van Galilea, die mense om bespreek 'n gewonder wie hy regtig was. Maar onder die rykes en magtiges van die land het die opinie al meer teen hom gedraai. Die godsdienstige leiers het nie gehou van wat hulle gehoor het nie, en Jesus is, is gesien as 'n bedreiging vir hulle manier van dink en leef. Dikwels was daar 'n bitter konfrontasie tussen Jesus en die Fariseërs. Hulle het hom aangekla dat hy se wonderwerke doen met die krag van Beelzebub, die prins van die demone, die god van vleie. In wese het hulle van hom gesê: "Ons dink jy kom reguit uit die hel uit." Op die agtergrond het die dromme van woedende oppositie teen Jesus begin puls. Binne 'n paar maande sou dit 'n oorverdowende geraas wees. Jesus het alles geweet en geweet dat die weerstand sou uitloop op sy dood. Die skaduwee van die kruis het al nader gekom. Die gewone mense het graag na hom geluister en van hom gehou, maar hulle het hom nie aanbid nie. Hy was net 'n groot leraar en wonderwerker, niks meer nie te middel van die groen oposisie en die skares mense wat van hom gehou het, maar nie verstaan het nie, doen Jesus 'n ongewone ding. Jesus vat sy disippels uit Israel er uit en reis met hulle na 'n heidense gebied, 'n plek met die naam van Siria Filippi. Wat daar gebeur het, sou die geskiedenis vir ewig beïnvloed. Jesus het geweet dat hy binnekort aan 'n kruis sou hang en die nasie sou verwerp. Sy tyd was min en sy strategie word aangepas. Hy moet 'n klompie manne persoonlik voorberei om sy naam en boodskap verder te dra nadat hy weg is. Maar voordat dit kon doen, moes hy eers weet waar sy eie manne met hom staan. Hy vat hulle na hierdie plek toe om hulle kommitment, hulle toewyding teenoor hom verder te sement. Is hulle met hom? Weet hulle wie hy regtig is? Helaat hom gevolg, maar vir hoe lank nog? As jy so praat in skoolterme, was Matteus 16 die disippels se finale eindeksamen. Dis daar wat Jesus vir hulle twee vra vra. Toe Jesus op 'n dag naby die stad Sesariaphilippi kom, vra hy sy disippels: "Wat sê die mense oor my, die seun van die mens?" Hulle antwoord: "Party sê u is Johannes die Doper wat weer lewendig geword het. Ander sê weer Elia. Nog ander sê u is Jeremia of een van die profete." Natuurlik het Jesus die antwoord geken. Hy wou hê sy disipels moet bewus wees van wat die ander mense sê. Uh, hy lig hierdan 4 populêre antwoorde wat onder die volk deur rondte gedoen het. Party gedink as Johannes die doper, dit was Herodus se antwoord wat uh, juis vir Johannes onthou het. Ander het gesê hy was Elia. Dit was 'n populaire opinie want baie Jode het verwag dat Elia weer sou terugkom nog ander het gedink Jesus is dalk Jeremia, een van die grootste latere profete. Terwyl ander uh, hom onder een van die profete getel het, as ware gesê het dat Jesus 'n spreekbuis van God was, iemand wat namens God praat. Dis is wanneer iemand die vraag sou vra: "Wie dink julle is ek?" En die mense sou daantwoord: "Wel, ek dink jy is Billi Graham of Nelson Mandela of die Bous of 'n filmster." As hulle dit bedoel het, sou dit seker 'n kompliment kon wees, selfs al is hulle verkeerd. Hulle het geweet dat Jesus nie 'n slegte ou was nie. Wanneer gewone mense sulke antwoorde gee, is hulle soos motte wat om 'n lig dwaal. Hulle was gefassineer met dit wat hulle gesien het, selfs al het hulle dit nie verstaan nie. Dis moontlik om Jesus mis te verstaan, selfs al het jy 'n eerlike oop hart Dit is moontlik om simpatiek te wees teenoor die waarheid, maar steeds nie te verstaan wie die Here is nie. Dit is moontlik om hom mis te verstaan met die beste bedoelings. Dis maar so so dit hier ook gaan. Daar's baie mense wat hou van Jesus, maar nie vir hom volg of aanbid nie. Hulle dink hy's 'n goeie man, 'n groot man, iemand wat 'n besondere verhouding met God gehad het, 'n groot profeet. Maar hulle glo nie hy is die seun van God nie. Die beginnende C.S. Lewis wat 'n professor was by Oxford en Cambridge skryf in sy boek Mere Christianity van mense wat van Jesus hou en hom respekteer, maar nie aanbid of aanvaar nie. I'm trying here to prevent anyone saying the really foolish thing that people often say about him. I'm ready to accept Jesus as a great moral teacher, but I don't accept his claim to be God. And that is the one thing we must not say. A man who was merely a man and said the sort of things uh, Jesus said would not be a great moral teacher. He would either be a lunatic on a level with a man who says he's a poached egg, or else he would be the devil of hell. You must make your choice. Either this man was and is the Son of God, or else a madman or something worse. You can shut him up for a fool, you can spit at him and kill him as a demon, or you can fall at his feet and call him lord and god but let us not come with any patronizing nonsense about his being a great human teacher he has not left that open to us he did not intend to te om onregte wees omtrent jesus is om heeltemal verkeerd te, verkeer te hoekom want ons word nie gered intenties om jesus nie. Ons word nie gered omdat ons 'n goeie gevoel het omtrent Jesus nie. Ons word nie gered omdat ons van sy morele prediking hou nie. Dit is nie genoeg nie. Die waarheid omtrent Jesus moet persoonlik verstaan word, begryp word, ervaar word en aanvaar word uh, as jou eie. Maar Jesus was meer geïnteresseerd in wat sy disippels self gedink het oor hom. Hulle sal 'n keuse moes maak wat dinge gaan vorentoe rof raak en daarvoor sal hulle harte en kop op die regte plek moet wees. Hy soek nie net 'n opinie nie, maar 'n kommitment, 'n keuse. Jesus vra hulle toe tromp op. En wat sê julle van my? Wie is ek volgens julle? Simon Petrus het net 'n oomlik gehuiwer nie. U is die Christus, die Redder wat deur God na ons gestuur is. U is die seun van die lewende God. Dit hierdie tweede vraag word daar groot klem op die Griekse woord vir heilig geplaas. En dit moet as ware aan die begin van die sin gestaan het. Jesus sê dis maar julle wat my gevolg het tot hierso in vir my lankal ken, wie sê julle is ek? Dis een van die grootste vrae in die wêreld en een wat elke mens uiteindelik sal moet antwoord. Wie sê julle is ek? Petrus was hoөмs se belydenis te lewer. As ware naam is al die disippels te praat. Hy was die prater van die groep. Wanneer daar ook al 'n vraag gevraag sou word, uh, was Petrus gewoonlik die eerste een om te antwoord. Sy antwoord sou baie spesifiek wees. U is die Christus, die seun van die lewende God. In Grieks word die woordjie die sommer 4 maal gebruik in dieselfde sin. As mense dit vrylik sou vertaal sou dit so klink. U is die Christus, die seun van die God, die lewende een. En Petrus sê dis ek weet wie u is. U is die Messias wat gestuur is om ons te red en u is die seun van God wat uit die hemel gekom het. Petrus het nie gesê wel ons het koppe bymekaar gesit en daaroor gestem en besluit het ons dink dat u die Christus is nie. Hy was spesifiek, u is die Christus. Niemand kan dit sê dit sê die Heilige Gees in sy hart gewerk het nie want die mens kan nie so 'n waarheid op sy eie ontdek nie dus kom Jesus vir Petrus seun in net die volgende vers daarop sê Jesus jy is baie gelukkig Simon seun van Jona want jy het dit nie by ander mense gehoor nie nee my Vader in die hemel het self hierdie groot waarheid aan jou bekend gemaak dit is omtrent asof Jesus sê Dis 'n besondere ontdekking Petrus dat 'n gewone ou soos jy dit ontdek het. Vlees en bloed het dit nie aan jou openbaar nie. Jy het nie oorspronklik tyd toe gegaan om dit daar te gaan leer nie. Jy het nie geweet om met jy 'n paar grade agter jou naam het nie. En jy weet dit omtrent my want God het dit aan jou geopenbaar. Die waarheid omtrent Jesus kan gesnap word as die Vader dit openbaar. Dis 'n goddelike ingryping. As ons dus bid vir ons vriende, familie wat nog nie vir God leer ken het nie, kan ons veral bid dat God hulle oë sal oopmaak vir die waarheid omtrent Jesus. Dis iets wat net Hy kan doen. Dan verander Jesus Petrus se naam. Tot nou toe het hy om Simon genoem, maar hier in vers 18 gee hy vir hom 'n nuwe naam Petrus wat rots beteken. Hoekom? Die nuwe naam is veroorsaak deur die belydenis wat Petrus gemaak het. Simon was al geseelfde ou, maar wat hom verander het is wat hy omtrent Jesus glo. Nou het jy gesê wie ek is, gaan ek ook vir jou sê wie jy regtig is. Jy is Petrus, die rots. Op hierdie rots sal ek my kerk bou. Hierdie belydenis is so groot dat selfs nie eens die grootste magte van die hel sterk genoeg is om dit stil te maak nie. Ek kan ook vir jou die sleutels van God se nuwe wêreld gee. Jy kan nou die pad daarin vir ander mense oopsluit en toesluit. Jy moet in my naam vir mense sê hoe om daar te kom. Op hierdie manier sluit jy dan die deur na God se koninkryk vir hulle oop. Wanneer hulle nie na jou wil luister nie, moet jy vir hulle sê dat God se oordeel op hulle rus. So sluit jy dan die deur soontoe vir hulle toe. If you do not live what you believe, you will end up believing what you live. Wat doen jy hier vandag? Wie sê jy is Jesus? Wys jou lewe dat jy dit glo. Kan jou moslimvriende dit raak sien in jou? Jesus het die saak van volgelingskap so verduidelik aan sy disipels in die boek Markus ies is rupie ander mense ook na hom en sy volgelinge toe en begin met hulle praat. As iemand my volgeling wil wees, moet hy sy hele lewe vir my gee. Ek sal met niks minder tevrede wees nie. Om my te volg is nie altyd maklik nie. Dit is soos om jou eie kruis na jou dood toe te moet dra as ek dit van jou vra. Dit is soos om jou eie doodsvonnis te teken. As jy net vir jouself wil lewe, sal jy uiteindelik jou lewe vir ewig verloor. As jy egter bereid is om alles wat ek vra vir my te gee, al is dit ook jou lewe, sal jy uiteindelik jou lewe vir ewig behou. Jy moet die keuse doen. Maar vra eers vir jouself die volgende vraag: Wat help dit as al die skat in die wêreld joune nou is, maar daar is nie vir jou plek by God nie? 'n Parafrase van hierdie gedeelte, sou seker so kon klink. Nou weet jy wie ek is. As jy gereed om jou kruis op te neem en my te volg, voordat jy antwoord, laat ek jou eers waarsku dat om my te volg gaan in die oë van die wêreld lyk like na tyd mors, 'n gemorsde lewe. Die mense van die wêreld sal nooit verstaan wat jy doen nie. Dit sal vir hulle lyk like of jy onnodig jou lewe weggooi deur vir my te wil volg. Daar sal altyd ander roepies en opsies vir jou wees. Jy kan probeer om jou eie lewe te red deur te leef volgens jou hart se begeertes. Baie mense doen dit. Hulle lewe asof hulle beroep al is wat saak maak. Maar mense wat net vir hierdie lewe leef, sal op die ouend agterkom dat hulle dit gemors het op dinge wat nie eintlik saak gemaak het nie. Hulle leef net vir hulself, maar op die ouend gaan hulle ook daardie lewe verloor. Hulle mors hulle tyd met onbelanghede. Maar as jy Bybel volg, my disipel wil wees, moet jy weet dat dit nie maklik sal wees nie en dat jy dikwels misverstaan sal word. Maar baie oint sal dit jou lewe red. Die mense wat nou vir julle lag, sal dan nie meer lag nie. Dan sal hulle sien dat jy toe al die tyd reg was en hulle verkeerd. Buitendien. Watter goed sal dit vir jou inhou as jy die rykste man in die wêreld is of die hoogste sport van die korporatiewe bereik het of die hoogste salaris skaal bereik het en so die applous van die wêreld gewen het, maar dan agterkom dat dit alles te vergeef was. Wat er goed sal daarin nuwe blink Lexus dan vir jou doen? Sal jy in staat wees om dit te kan inruil vir 'n ander lewe? Nee, jy kan nie. Maar as jy steeds wil voortgaan met daardie manier van lewe, ek kry maar vir jou. Miljoene mense rondom jou doen dit. Op die ou end sal hulle jammer wees, maar dan sal dit te laat wees om iets daaromtrent te doen. So watsin dit wees? Kies vandag die pad van die kruis of die pad van die wêreld? Gee jy sal jou lewe iewers moet investeer en belê. Wat is die beste belegging wat jy kan maak? Bob Dylan het dit lik hier daaroor geskryf met die woorde: You're going to have to serve somebody. In maybe the devil or in maybe the Lord, but you're going to have to serve somebody. Wie gaan jy dien? Wat is die beste belegging of deal wat jy kan maak? Die lewe van Jesus is seker die beste antwoord op daardie vraag. Kom ons kyk bietjies na so 'n paar feite van hom. Hy's gebore in 'n klein dorpie in 'n verafgeleë provinsie van die Romeinse Ryk, in Bethlehem. Hy het nooit in 'n universiteit of kollege toe gegaan nie, hy het geen professionele opleiding ontvang nie. Hy het nooit 'n bankrekening gehad nie, hy het geen eiendom besit nie behalwe die klere aan sy lyf. Hy het nooit 'n belangrike amp in die samelewing of munisipaliteit beklee nie. Hy het nooit 'n boek geskryf nie. Hy het nooit 'n vrou en kinders gehad nie. Sy beste vriende was bloukragwerkers, vissermanne. Hy het duisgevoel, dis 'n uitgeworpenis van die samelewing. Sy bediening het bestaan uit prediking op die platteland, leringe in die sinagoges, die antwoord van moeilike vrae, die gesond maak van siekes, die uitdrywing van demone. Sy opponente het hom beskuldig daarvan dat hy kop en een mismeen die duiwel was. Hy het kragtige vyandige gemaak deur die korrupsie in hoë plekke aan te spreek. Hy het uiteindelik sy vyand hom gevang, hom verhoor in 'n boenduhof en hom ter dood veroordeel. Volgens moderne standaarde sou ons hom seker as 'n mislukking beskou. Hy het nooit tot boone leer gemaak nie. As daar nou iemand was wat sy lewe gemors het, was dit seker mense wat agter Jesus aangeloop het. Maar na meer as 2000 jaar word sy woorde steeds onthou en herhaal rondom die wêreld. Selfs die ateïstiese lande baseer Hulle jaarlikse kalender op Jesus se koms. Ons het pas 2021 jaar gevier sedert Jesus se geboorte. Na 2000 jaar tel sy volgelinge in die biljoene en kan hulle gevind word in elke land op aarde. Sy persoonlike integriteit het flikkeloos gebleik in spitee van die aanvalle van kritici en die bespotting deur die oningeligdes. Deur die eeue het verskeie mense probeer om Jesus te bevraagteken, en selfs boeke teen Jesus geskryf, maar niemand kon feilwasgoed teen hom vind nie. Sy dood wat soos 'n tragedie gelyk het, het die manier geword waarop ons as mense met God versoen is. Sy hele sending na die aarde wat soos 'n mislukking gelyk het, het nou die grootste suksesverhaal in die geskiedenis geword. Maar God het hom met die diepte van vernedering gehaal en hom die hoogste eer gegee wat God enige iemand kan gee. Nou is niks in niemand belangriker as Hy nie. En niks en niemand kan ook belangriker as Hy wees nie. God self het so besluit. Net mooi almal sal voor die grootte Christus moet buig, maak nie saak wie hulle is of waar hulle vandaan kom nie. Selfs diere lankal dood is sal voor Jesus moet buig. En almal sal met oortuiging vir mekaar sê Jesus Christus is die Here. So sal almal ook besef hoe groot en belangrik God die Vader is. Jesus het dit duidelik gemaak hoekom hy gedoen het wat hy gedoen het. Johannes 12. Laat ek dit vir julle so verduidelik. 'n Korensaadjie wat jy nooit saai nie, sal maar net 'n saadjie bly. Maar as jy dit in die grond saai, verdwyn die saadjie ereklink. Dit is of te doodgaan. Maar dan kom daar 'n plantjie op en dit dra honderde korngkorrels. Uit een saadjie het daar 'n heel groot oes gekom want daardie saadjie moes eers self sterf voordat dit ees kon voortbring. Solank as wat die saadjie se eie lewe gered het, het dit alleen gebly. Maar toe dit die lewe verloor het, het dit ees voortgebring. As jy probeer om jou eie lewe te red, sal jy dit op die ou end verloor. Maar as jy dit waag om dit te investeer vir Jesus, sal jy dit op die ou end red. Daar's 'n ander manier van kyk daarna. As om die vraag te vra, is jou lewe 'n beroep of 'n missie. 'n Beroep is iets wat jy vir jouself kies. 'n Missie of 'n sending of 'n roeping is iets wat vir jou gekies is deur iemand anders. Daar's 'n groot verskil om te lewe vir jou beroep versus om te lewe as 'n geroepene. Diepak Job raad daar toe en sê: 'n Job is how you make money. 'n Karier is how you make your mark. A calling is how you acknowledge a higher vision whatever it may be. Your career is what you are paid for. Your calling is what you were made for. Paulus stel dit so in Efesiërs 4. Leef so dat God trots kan wees dat hy julle na hom toe geroep het. Ons almal het 'n beroep. Party van ons is skilders of dokters of rekenaar, gurus of bankbestuurders of verpleegsters of onderwysers of kunstenaars. Maar die groot verskil is dit. Die mense van hierdie wêreld lewe vir hulle beroep, maar die volgelinge van Jesus lewe vir iets meer. As jou beroep sentraal staan in jou lewe, gaan jy gedryf word daardeur soos jy die korporatiewe leer klim. Jy sal 'n werk aanvaar en dit dan weer bedank na ruk omdat jy 'n beter beroep skuyf wil maak. Jy sal al die verhoudings wat jy op een plek opgebou het agterlaat en wegtrek na 'n nuwe plek omdat jou beroep dit van jou vra. Alles word bereken en uitgewerk so jy het eintlik die top van die beroepsleer kan bereik. En as jy daar kom, as jy die hoogste spunt van jou beroep bereik het, klap die wêreld hande vir jou vir alles wat jy bereik het. Maar jou beroep kan dikwels in die pad staan van God se sending en plan vir jou lewe. As jy klim die ladder of sukses, maak seker sure dit leun teen die regte muur. As die ladder nie teen die regte muur leun nie, elke stap wat ons neem, bring ons net vinniger na die verkeerde plek. Wat doen jy vir 'n lewe? Jou beroep. Waarvoor lewe jy? Jou missie. Jou beroep is 'n leer om te klim, maar jou missie is 'n reis om te onderneem. Jou beroep vat jou na die bergtop, maar jou missie lei jou na die kruis. Jou beroep maak jou professioneel, maar jou missie maak jou 'n dissippel. Jou beroep is begaan oor die hier en nou. Jou missie dink oor die ewigheid. As jy net hier is om te eet en te slaap en 'n gratie te kry, te troue werk te kry, kinders te kry, die korporatiewe leer te klim, geld te maak, 'n aftreu huis te koop, af te tree, oud te word en dan dood te gaan, wat dit jou bereik. Dis alles oukei. Okay. Maar as dit al is waarvoor jy lewe, is dit niks anders as waarvoor die heidene lewe wat nie in God glo nie. Life is a mission, not a career. 'n Karier is 'n profession, 'n missie is 'n cause. 'n Karier vra, "What's in it for me?" 'n Missie vra, "How can I make a difference?" 'n Pastoor van Sint Petersburg, Rusland, vertel hoe hy dit ervaar het om groot te word in 'n kommunistiese land. Sy pa wat ook 'n pastoor was vir 40 jaar het gereeld sê: "Ma, voorberei my met die woorde. Een nag terwyl ons slaap, gaan daar skielik 'n klop aan die deur wees. Wanneer dit gebeur, moenie verbaas wees as die KGB my gaan wegneem in die middel van die nag nie en jy nooit weer vir my sal sien nie. Wanneer dit gebeur, moenie moed opgee nie. Moenie jou geloof verloor nie." nou dat ek weg is, onthou dat die Here jou nooit sal verlaat nie. Gedurende die kommunistiese jare het baie Christene in gevangeniskampe beland of in psigiatriese hospitale. En dit het hulle baie swaar gekry vir hulle geloof. Party gelowiges het meer as 25 jaar agter tralies deurgebring omdat hulle in Jesus glo. 'n Paar is vrygelaat en kon skryf oor hulle ervarings. Maar die meeste van hulle wat gelei het vir God, het nie boeke geskryf nie want hulle wou nie enige publisiteit wen nie. Hulle het hulle tyd in tronke en strafkampe gesien as hulle bediening vir God. Hulle houding was as God my meer effektief kan gebruik in die tronk, dan is dit waar ek hom wil dien. Jesus het sy volgelinge opgeroep om totaal uitverkoop te wees aan sy koninkryk. Dit was 'n keuse vir alle Christene, net christene nie net voltydse Christenwerkers nie. Vo onstel jy se elektrisiteitsingenieur of 'n onderwyser. Hier is God se werksbeskrywing vir jou. Jy is 'n sendeling waar is. jy is. Slim vermom as elektrisiteitsingenieur. Jy is 'n sendeling waar jy is, slim vermom as onderwyser. Dit is lekker om 'n beroep te hê, maar veel beter om op 'n missie vir God te wees. Wat jy ook al doen, doen dit van harte, soos vir die Here en nie vir mense nie. Dit is nie verkeerd om 'n beroep te hê nie. En baie goed daarin te wees nie. Dit is nie sonde om van werk te verander en korporatiewe leer te klim en jou talente te ontwikkel nie. Maar wat is jou motivering? Twee mense mag dieselfde beroep kies en beide mag bo eindig. Die een sal leef vir sy beroep terwyl die ander een sy lewe sal sien as sy missie vir God. Die een het sy lewe verloor. Die ander een het dit gewen het Jesus se beroep gehad. Ja, hy was 'n timmerman se seun. Maar sy eintlike missie was om die redder van die wêreld te wees. Niks het sin gemaak vanuit 'n beroepsperspektief nie. Om gekruisig te word is nie 'n goeie beroepskuif nie. En tog deur sy dood het hy die hele wêreld met God versoen. Was Jesus 'n sukses of 'n mislukking? Robert Jeffrey van Kanada Hy het grootgeword in 'n ryk familie en hy was die erfgenaam van 'n koerantfortuin in Toronto. Toe hy 'n jong man was, het hy Chinese begin leer sodat hy vir die Chinese se van Jesus kon vertel. Hy se groot salaris aangebied deur Standard Oil van New York om eerder vir hulle te kom werk en te vergeet van sending wees. Hy het geweier. Dis hulle het hulle hulle aanbod verdubbel. Hy het weer geweier. Hulle bied hom toe 'n blanko cheque aan. Wat jy ons ook al vra sal ons betaal. Hy het terug geantwoord Julle salaris is groot, maar julle werk is te klein. Hy het toe vir 35 jaar in China geleef as 'n sendeling en die Bybel gehelp vertaal na kantonees. Die Tweede Wêreldoorlog het uitgebreek en hy en ander sendelinge het in konsentrasiekampe beland. 2 weke voor die einde van die oorlog het hy gesterf van die kamp. Het hy sy lewe gemors? Dit hang af van jou perspektief. Sit die start stel dit so. Only one life it will soon be passed. Only was done for Christ who a last. Eendag gaan ons almal voor God staan om rekenskap te gee van ons lewens. Wat sal jy vir hom op daardie dag aanbied? Wat sal die Here oor jou lewe te sê hê? As jy probeer om jou lewe te red, sal jy dit verloor. As jy jou lewe verloor vir Jesus, sal jy dit red. As jy net geleef het vir jou beroep, wat 'n verskil sal dit nog maak 10 sekondes nadat jy jou laaste asem uitgeblaas het? As jy jou lewe spandeer in diens van God se koninkryk, sal die pad nie altyd maklik wees nie, maar 10000 jaar van nou af sal jy nie spyt wees oor jou besluit nie. All the things you are living for worth Christ dying for. Dit lewens nie uforloop nie. Jy kry net een kans om te doen wat jy kan doen op planeet Aarde. Gouer as dit jy dink as jou tydjie op Aarde verby. Het jy net 'n beroep of is jy op 'n missie vir God? Die antwoord gaan al die verskil maak. Wat doen jy vir 'n lewe? Waarvoor lewe jy? The most important days in your life are the day you are born and the day you find out why. Dit mag twaalf gesê. Amen.